Ons sê goeiemôre, welkom vanoggend weer hierso by nog 'n gedeelte of nog 'n dag van die Here se genade, 'n dag waarin ek jou kan bemoedig, 'n oomblik wat ek vir jou kan sê, hou vas aan die Here, hy is reël, hy is daar vir jou. Moenie opgee nie, moenie moedeloos raak nie, moenie murmureer nie, moenie gedaan raak nie. Waardeer wat die Here vir jou doen en loof en prys hom, eer hom, verheerlik hom, want hy is die Here God. Hy is die een wat ons deur, hy is die een wat ons voorsien, hy is die een wat vir ons is, hy is die een wat die stryd stry. Hy is Jesus en hy is die lewendige Jesus wat vir my en vir jou daar is. En daarom kan ons net vanoggend jubel en ons kan juig in sy vreugde. Ons kan hom aanbid met alles wat ons het. Ons kan hom loof, ons kan hom prys, ons kan hom eer, ons kan hom verheerlik, want hy is waardig om geloof en geprys te word, want ons kroon hom as ons koning. He is the King of glory. Glory, hallelujah. Hy is die lam van God. Hy is die lewendige Jesus wat uit die dood uit opgestaan. Hy is die Jesus wat waardig is om die boek oop te maak en die seels te breek. Hy is die lam en die lewendige Jesus Christus. Halleluja. Die lam van God. Glory, glory, hallelujah. Hy is die woord wat mens geword het. Hy is Jesus Christus van Nasaret. Want goud en silwer het ek nie, maar wat ek het, kan ek vanoggend vir jou gee. In die naam van Jesus Christus van Nasaret. Glory, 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 hallelujah. Vanoggend wil ek net juig, wil ek jubel, wil ek die Here loof, wil ek hom prys, wil ek hom eer, wil ek hom verheerlik. Want ek het soveel rede. Hy skenk my genade. Hy het vir ons 'n nuwe dag gegee. Ons kan nie hierdie dag begin met 'n tokbek nie. Ons moet 'n bietjie smile op. En ons moet vreugde in ons lewe hê. Ons moet uitsien na hierdie dag. Ons moet weet dis die dag wat die Here gemaak het. En in the morning, hallelujah. Oh ja, sal die pryse opgaan, sal die verheerliking na God toe gaan. Man, ons kan net die Here verheerlik. Hier op Psalm 107. Loof die Here. Kom aan, almal wat asem het. Maar ek praat net met die mense wat vandag asemhaal. Die mense wat nie asemhaal nie, ek praat nie met julle nie. Ek praat net met die mense wat asem. Loof die Here, loof die Here vandag. Prys hom, eer hom, verheerlik, want hy is goed. Halleluja, en ek verklaar dit. Jesus Christus van Nasaret is goed. Ek is nie bang nie, ek is nie skaam nie en ek het die reg om dit te verklaar in die magtige naam van Jesus. Want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Sy goedertierenheid is daar vir my en vir jou. Sy goedertierenheid is elke oomblik, elke sekond. Man, dis lekker om die Here te dien. Dis lekker. Want die woord sê vir ons, en ek het al gepreek daaroor, 'n rower en 'n dief sal nie in die koninkryk van die Here gaan. As jy die Here beroof en jy besteel hom en jy kan nie eers op God vertrou nie, maar jy wil sy woord verkondig, kan jy nie van God se goedheid praat nie. Kan jy nie, want jy roof hom van sy tiendes en sy offerandes en sy gebede en alles. En dan is jy skynheilig om ander te wil leer van Jesus, om te vertel jy moet op die Here vertrou, maar jy self kan nie op die Here vertrou. So ek kan vanoggend met eerlikheid sê, mense, vertrou op God se goedertierenheid. Ek sien die goedheid van die Here elke dag, elke moment, elke sekonde in my lewe. Ek het vreugde in my lewe. Ek is opgewonde daaroor. Man, die Here is so goed vir my. Hy is so goed vir my vrou, hy is so goed vir ons, hy is so goed vir my honde, hy is so goed vir my kinders, my kleinkinders, my agterkleinkinders. Die Here is goed. En daar is net een wat goed is. Sy naam is Jesus Christus. Glory, halleluja. Van Nasaret, halleluja. Kom ons sluit die oë. Here Vader, ek kan net vanoggend na U toe kom. Here, deur U seun Jesus Christus. Dankie dat hy vir ons gesterf het aan die kruis. Dankie dat hy uit die dood het opgestaan, dood oorwin het. Dankie, Here Vader, dat ons die belofte kan ontvang van die Heilige Gees. Dankie, Here, dat ons vanoggend kan uitsien met nuwe vreugde, met nuwe opwindendheid na hierdie dag en alles wat U vir ons stuur. Here, hierdie dag wat U vir ons beplan, hierdie dag waarin U vir ons is. Here, dankie dat ons kan jubel, kan juig en ons vreugde kan vind in U. Here, dankie dat ons weet U is die Here. Dankie dat ons weet, Here, ons is nooit alleen nie. Dankie dat ons weet, Here, U stry die stryd vir ons. Dankie dat ons weet U is ons anker. Dankie dat ons weet U is ons rots. Dankie dat ons weet U is ons beskermheer. Dankie dat ons weet, Here, onder U vleuels kan ons skuilings vind. Here, dankie dat ons weet U is die antwoord vir elke een van ons, Here. Here, dankie, Here, dat ons weet U is God. Here Vader, ek loof en ek prys U. Ek eer en verheerlik U heilige naam en ek sê dankie, Here. Dankie vir U goedheid, U guns. Dankie vir elke moment, elke tree, elke sekond. Here, dankie dat U liefde daar is. Dankie dat U 'n waarmaker is van U woord. Dankie dat U trou is, Here Vader, en dankie dat U 'n regverdige God is. Here, ek bid ook, Here, om Suid-Afrika te red, elke man, vrou, kind. Here, vergewe ons volk, ons weerstrewigheid, ons hardkoppigheid, hardnekkigheid, ons eie wys, ons slimheid, Here. Here, vergewe ons waar ons U terg elke moment, elke sekond in sonde, Here. Here, vergewe ons volk, Here. Ek pleit by U, Here. Here, laat U toorn nie ontvlam nie, Here. Here, ek pleit by U, Here. Here, asseblief in Jesus naam. Here, en ek wil bid, Here, vir Israel, behoed, bewaar, beskerm hulle, Here. Voorsien aan hulle, Here. Here, wees saam met elke man, vrou en kind daarso, Here. Here, versterk hulle, Here. Gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis. En Here, en ons dink ook aan die vrede van Jerusalem. En Here, ons vra U, Here, laat dit die stad is en Here, bewaar hulle daarso, seën hulle, Here. Seën hulle ryklik in Israel, Here. En ook in Jerusalem, want dis die stad waarin U naam leef tot in alle ewigheid, Here. Here, dankie dat ons weet, Here, U is God. U is Here. U is die regverdige God, die waardige God, die onbeskryflike God, die God wat hemel en aarde gemaak het, die God van Abraham, Isak en Jakob. Here, dankie dat ons op U woord kan staan. Dankie, Here, dat U woord nooit, maar nooit sal vergaan nie. Here, dankie daarvoor. In die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret, vra ons dit vanoggend tot eer van God Abba Vader, die God van Abraham, Isak en Jakob, Jehovah Heer, Yahweh, ons Vader, die Almagtige, die Alomteenwoordige, deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Mense, julle moet 'n wonderlike dag hê, 'n geseënde dag. Onthou, vanaand is ons Kom Saam program waar ons die mense net gaan voorbid wat siek is en ja, en ons het ons gaan 'n bietjie musiek speel en dan gaan ons bietjie bid. So ons bid vir hulle en ons sê dankie vir die Here vir wat hy doen en vir die aanraking en sy gees en die vure van die wat uit die hemel uit neerdal in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Dankie, Here. En tot later dan, wees geseën, wees gegroet. Shalom, julle.